Nee, ons is bezig met ons reeks vanmorgen. Ons het laatste week begin en as jy nou laatste week gemis het, dan kan jy dit gaan kyk also vir ons bezoekers. Jy is meer as welkom. Nee, ons neem al ons preke op YouTube op, so jy kan daar op YouTube die link, wat is die Afrikaanse woord vir link? Skakel, as hy. Die skakel is hier achter op die plaatjie, so jy kan het net volg en dan het nagaan en sien. Ons praat vanmorgen oor ons Kersfees story en ons kyk vanmorgen na die buitestanders. Nou as jy jou Bybel saam met my saamgebring het, dan kan jy saam met my blaai na Lukas 2 en ons gaan daar lees van vers 8 tot 12. Hy sê daarso, en daar was herders in dieselfde landstreek wat in die oopveld gebly en in die nacht oor hulle skape wag gehou het. En dit is natuurlijk een baie bekende gedeelte, so, maar Godse woord is altijd iets, bring altijd iets vers en niet. En dan vers 9 sê, en met een stand daar, een engel van die Here by hulle. En die heerlijkheid van die Here het rondom hulle geskyn, en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle, moet nie vrees nie, want kyk, ek bring julle een goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê tot sover. So 6 jaar gelede, toes my eerste enetjie gebore, Lana. En net so 'n paar jaar daarna is die van, het hy sy verskyning gemaak met 'n onverwachte verskyning. Maar nietemin, kan ek onthou, sit ek also, dit was in Durbanville medekliniek, en net na Mariska nou klaar is, die kindjie die keizers nie gehad het, gaan sit ek al so in die koffieshop, maar so lekker, as julle al baie daar was, julle weet, hy so in die koffieshop in die kant, en ek sit al so. Nou weet ek, ek moet nou vir mense laat weet, die kind is gebore. Ook en natuurlijk, heel eerst moet jy nou maar die grootouers laat weet. Jy weet, en natuurlijk het my skool ook gesê, jy weet, die ene en die ene. Ok, nou moet ek tik. Lana is gebore, dit is toevallig haar naam. Nou moet jy nou dink, nou wie sal ek nou eerst sê? Sal ek nou eerst sê, vir haar broer, haar sisters, of my broer, wie nou eerst? Want jy weet, dit is ons baie belangrik as 'n kind gebore. Dit is iets wat is iets wonderbaarlik as daar 'n kind is. Julle wat nou nie kinders het, dit is nou iets anderste om te beleef wanneer 'n lewetjie in die wêreld inkom. Maar so het ons daar 'n kontaklys gehad en ja, en het ek almal toe nou op die ou en was toe nou ingelig en almal was ge-SMS en almal was ge daai tyd was daar nog 'n WhatsAppie, hoor, maar so almal was ge-SMS. Maar het julle al gewonder, toe Jesus gebore was, wie sal God heel eerstens gekontak het? Wie dink julle sal God, vir wie sal God die belangrikste hier op die aarde wees, wat nou moet gesê word, luister die mense, hier is een baie belangrike persoon wat gebore is. Ek sal gedink het, miskien sal julle saam met my stem, dat hy dalk heel eersens vir Herodes laat weet het. Die engel kom en verskyn aan Herodes sê, Jesus boetie, jy wat nou moeilikheid wat gemaak het, hierdie kind is gebore, dink julle nie ook so nie. Of dalk vir Caesar wat daai die tyd die groot meneer was, wat omtrent alles beheer het met sy
oorloë en al hierdie goed. Caesar, jy dink jy is belangrik, maar Jesus, die koning van die konings is gebore, hier is hy. Of dalk. Een of ander konings, of wat op die aarde was, of dalk hierdie een belangrike mens met politieke koneksies, of wat baie belangrike, of kom ons sê, die fariseërs, dink jy nie, hy moet eerst eens aan die pastoore van die tyd gesê het, hoe hier soos die koning van die konings is gebore nie, dink jy nie ook so nie, die fariseërs en die sadiseërs en al hierdie mense, maar nee, God kom, en hy kom verskyn, heel eerstens, met die tyding, aan skaapwagters. Skaapwagters, jy moet nou die prentjie kyk oor skaapwagters. Hulle was daar buite in die veld. Hierdie mense was mense wat nie op die sosiale leer baie hoog gerang was nie. Wat jy sien, skaapwagters se werk was soos vandag, wat sal ons sê, ek sien nie meer die straat vir jou sê. Karre was, karre oppas, die karre oppas, ok, karre oppas, dis nou die mense wat nou nie meer, maar hy kom, en wat jy met ene ding onthou, die skaapwagters was nie na by hulle toegelaat, want hulle het basis geleef in die veld, so hulle was nie baie gehenies ook baie aanvaardbaar nie, want hulle het klankie ook gehad wat hulle saam met hulle gedraai het. So hulle was heeltemal uitgewerp. Hulle het net hulle gesien as hulle die skape dalk ingebring het of iets wat gekoop het of verkoop het. Maar nou kom die engel van die Here en hy verskyn aan die skaapwagters en sê vir hulle, "Hoi, die koning van die konings is gebore." Nou as jy vanmorgen wil weet hoe God is, moet ons vanmorgen net so 'n bietjie stilstaan by Jesus. Want Jesus het 'n karakter kom betoon van God se hart en God se manier van doen hier op aarde. En as ons gaan kyk die meeste stories in die Bybel, gaan nie oor hierdie groot goed nie, maar gaan oor die stories gaan oor die tyd wat hy spandeer het met die buitestanders. En dis wat ek vanmorgen vir jou wil met jou praat. Hierdie skaapwagters was geskwalifiseer, hulle het as die buitestanders. En wat doen God? Wat doen Jesus? En as jy die Bybel ken, en gaan kyk maar 'n bietjie as jy dit nie ken nie. Het Jesus meeste van die tyd gespandeer, saam met die tollenaars, saam met die mense wat uitgewerp is. Hy gaan so ver om van story te vertel en te sê, as daar een skaapwagter is, en een skaapie gaan verloor, dan los hy die 99 skaapies, om daar een skaapie te gaan soek. Wat jy sien, God se karakter is, dat hy gekom het, nie net vir die belangrikste mense, en vir die mense wat dink hulle het iets bereik in die lewe nie, of die mense wat dink hulle is goed genoeg vir God, God moet na hulle kyk nie. God het juist gekom vir my en vir jou, vir gewone mense, om vanmorgen vir my vir jou te sê, vanmorgen sit jy dalk, soos 'n buitestander, jy voel dalk uitgewerp, jy voel dalk, jy is nie deel van waar jy kan inpas nie, jy voel dalk, dat mense kyk neer op jou, jy voel dalk vanmorgen, dat mense nie dink dat jy belangrik is, of dalk dat jy dink dat jou familie jou uitgegooi het, jy voel dalk so vanmorgen, jy voel dalk vanmorgen te sê, Here, maar ek is nie goed genoeg vir jy nie, want Here, ek is so vol sondes, ek is so vol dinge wat net nie lekker is in my lewe nie, ja, en ons gaan in die tyd, en allemaal is vrolik, vir fees, maar ek voel nie lekker in my binneste nie, ek voel nie goed genoeg nie, want Here, het jy nie my dalk verlaat nie,
Het jy nie dalk jou gesig op my gedraai, omdat ek al hierdie dinge aanjaag nie? Wat mense veroordeel my, die kerk veroordeel my, hoor nou mooi, Here, so dat sê vir my, of dalk voel jy vanmorgen, maar jy sit met 'n siekte of 'n toestand of 'n finansiële probleem en jy dink alles is teen jou, en jy voel soos 'n buitestander. Here, het jy nie maar wit broodjies van wie jy kyk nie? Ons voel mos so. Jy weet, wie van julle was die swart skaap in die huis gewees? Ek dink ek was nogal so ene, want ek was nogal so goeie stout seentjie gewees. Ek het baie meer pak gekry as my broer. Maar so sit jy al buiten en jy dink by jouself. Die wêreld het my verlaat. God is besig om my te verlaat. Maar weet jy wat? Die story van die skaapwagters vertel vanmorgen net hierdie eenvoudige story om te sê, Jesus wil jou deel maak van sy familie. Jy kan deel wees van sy familie. Jy hoef nie 'n sekere norme te wees nie. Jy hoef nie op 'n sekere plek en op die sosiale leef te wees van die wêreld nie. Want elke mens, elke liewe mens op hierdie aarde is vir God belangrik. En of jy nou ryk is, en of jy nou arm is, en of jy nou lank is, en of jy nou kort is, Sampie, en of jy nou... Ok, stop nou daar. Almal is belangrik vir God. En dit is die story wat vir my in hierdie Kersfees story vanmorgen vir my vir jou wil uitbring. Is as jy vanmorgen sit, en jy sit met al hierdie goed in jou lewe, en jy kan nie ontslaan raak daarvan nie, die goeie, mooie story van Kersfees is om te sê, jy is nie vanmorgen 'n buitestander nie, jy is vanmorgen iemand wat God wil deel maak van sy familie, deurdat hy so ver gegaan het om aan die kruis te sterf en sy bloed te stort, sodat jy vry en skoon en deel van 'n familie kan wees. En daarop kan jy maar nou amen sê. Maar ek wil vanmorgen afsluit met hierdie gedeelte. En dit is, Jesus wil jou ook ontmoet in die buitestande. Toe Mariska nou dit tik, dus hy sê, wow, dit maak nie vir my sin hierdie nie. Dus, maar waar is hy nou, dat ek nou vir haar kan verduidelik? Ok, maar ek sal maar vir haar sê dan, sê. Jesus kom en dan sê hy, en ek praat nou vanmorgen met mense wat sê, ek is deel van die familie. Ek is deel van God se saak. Die Bybel kom en dan sê hy, vir julle sê ek, as julle gaan, en julle gaan gee vir die wat honger is, kos, en julle gaan gee vir hulle wat nie klere het die klere, en julle gaan besoek hulle vir hulle wat in die tronk is, dan is het asof julle dit vir my doen. En wanneer ons op 'n plek kom, waar ons mense sien as buitestanders, dan daar is soveel mense, selfs in die gemeente, wat voel, Here, ek is 'n buitestander, ek is nie deel nie, Here, het u my nie dalk ook verlaat nie, wil God jou gebruik, om by daardie persoon uit te kom, en jou hand uit te reik, jou hart uit te reik, en hom aan te raak, en sodra jy hom aanraak, en iets vir hom doen, dan begin jy Jesus in hom ook sien. Want Jesus het allemaal lief. Want Jesus sê, sodra jy iets aan iemand die geringste doen, dan is het asof jy het vir my doen. En jy sien 'n karakter van God in iemand anderste. En ons moet begin op 'n plek kom as gemeente, as kerk, globaal. Dat ons al beginne uitreik en meer beginne proaktief wees, om met mense in aanraking te kom wat behoefte het. Wat in nood is, want baie keer mis ons die aanraking van Jesus en ander mense, dit is so eenvoudig. Hoeveel keer het jy nie al hier gesit en gebid en gesê, Here, as daar net iemand kan vandag kom en my aanraak met 'n gebed. En sodra dit gebeur,
En iemand kom en gee net vir die persoon een druk. Kan jy die ervaring van Jesus wat om aanraak. En ek en jy mense, in die tyd, daar is soveel mense daar buiten, wat vandag voel soos buitenstanders. Laat ons, in die feesseisoen, die hande, die voete, die mond, die oë, van Jesus Christus sal wees. Sodat mense nie buitenstanders sal wees nie, maar deel kan word van Godse familie. Ek wil jou vanmorgen uitnooi. Jy sit vanmorgen daar kies en sê, Heere, ja, ek voel soos 'n buitenstander. Ek voel nie goed genoeg nie. Maar Heere, ek weet, het gekom sodat ek deel kan wees van die familie. En ek wil vanmorgen vir jou gebed doen, as jy voel, jy is uitgesluit. Jy voel, alles is teen jou. Wil jy nie saam met my vanmorgen staan, dat ek jou kan voorstel aan Jesus' familie nie? Dan wil ek nog saam met die mense wat staan, een uitnodiging maak om te sê, jy sit vanmorgen hier so, jy is deel van die familie, jy voel nie buitenkant nie, maar jy voel vanmorgen, ja, ek doen nie genoeg om mense wat buitenstanders is te bereik nie. Gebruik my om buitenstanders te bereik. Wil jy nie saam met my staan, dat ek vir jou ook kan bid nie. Dat ons van hierdie tyd een instrument in Godse hand sal wees. Heere, ons kom vanmorgen na u toe. Dankie vir hierdie eenvoudige story, maar met so groot waarheid in. Wil ek vanmorgen kom bid, Heere, vir hulle wat staan en sê, Heere, ek voel soos 'n buitenstander. Ek voel vanmorgen dat ek nie goed genoeg nie, of ek voel dat daar dinge is in my lewe wat maak dat ek afgesny is, wil ek kom bid jy, dat hierdie story net vir ons vertel, dat almal is vir God belangrik, dat geen mens oorgesien word by u nie. En ek wil bid vanmorgen dat die Heilige Gees hulle sal aanraak. Ek wil bid vir hulle wat staan en sê, Here, gebruik my om meer effectief vir buitenstanders daar buiten Jesus te wees. Wil ek bid jy dat die liefde, die genade, die kracht deur hulle sal vloei en hulle sal aanraak. En dat hulle dit sal uitdra sodat hulle Jesus' hande, Jesus' voete, Jesus' mond, Jesus' oor sal wees. Dat ons sensitief sal wees vir hulle wat een kant toe gestoot is. En ons dankie daarvoor. In Jesus' naam. Amen.